Ons gaan nou vandag aan met ons reeks. En as jy nou agtergekom het met die slideshow, is dat ek nie baie punte op het nie, want ek praat met jou, ek is in story vorm wat ek met jou gesels. En ons gaan vandag weer bietjie kyk, en ons gaan kyk nou, die tema vandag is drome wat weer opstaan. Nou, daar dink jy nou vandag, waarom kan jy nou met my praat oor drome, want ek is al afgetree. Dis juist met jou wat ek dan nou wil praat vanoggend. En jy gaan hoor, oor hierdie story, drome wat weer moet opstaan in jou lewe. Nou as jy die Bybel saam met my het, dan gaan ons blaai, en ons gaan hele lang stukkie lees, nou Lukas 24 vers 13 tot 36, en ons gaan daar kyk na die story van die Emmausganger. Een bekende story. En het sê daar so, en twee van hulle was dieselfde dag op pad na een dorp, wat 8 myl, dis so 14 kilometer, van Jerusalem af was, met die naam van Emmaus. En hulle was in gesprek met mekaar oor al die dinge wat voorgeval het. En terwyl hulle praat en mekaar ondervra, kom Jesus self nader en loop met hulle saam. Maar hulle oors weerhou sodat hulle hom nie kon herken. En hy sê vir hulle, wat die woorde is dit wat julle met mekaar loop en wissel? En waarom is julle so bedroef? En die een wie se naam Kleopas was, antwoord en sê vir hom, is jy alleen een vreemdeling in Jerusalem? En weet jy nie van die dinge wat in die dag daarin gebeur het nie? En hy sê vir hulle, wat die dinge? En hulle antwoord hom, die dinge aangaande Jesus die Nazarener, wat een profeet was, kragtig in werk en woord, voor God en die hele volk. En hoe ons owerpriesters en owerstes om oorgelewe het, en tot die doodstraf en om gekruisig het. En ons het gehoop, hoor nou mooi, dat het hy was wat Israel sou verlos, maar nou is dit vandag met al dit alles, die derde dag, van dit het plaasgevind het. Maar sommige vroue uit ons, het ons ook ontstel nadat hulle vroeg by die graf was. En hulle, toe sy lichaam nie gekry het nie, het hulle gekom en gesê, dat hulle ook een gezicht gesien het, van engele wat sê, dat hy lewe. En sommige van die wat saam met ons was, het na die graf gegaan, en dit net so gevind, soos die vrou ook gesê het, maar hom, het hulle nie gesien nie. En hy sê vir hulle, o, onverstandig is, met harte wat traag is om te glo, alles wat die profete gespreek het, moes die Christus nie hierdie dinge lei, en in sy heerlikheid ingaan nie. En hy het begin van Moses en al die profete af vir hulle uitleg, en al die geskrifte die dinge wat op hom betrekking. Daarop kom hulle by, na by die dorp waarin hulle op reis was, en hy het gemaak of hy verder wil gaan. Maar hulle het by hom aangedring en gesê, bly by ons, want dit is amper aan. En die dag het gedaal, en hy het ingegaan om by hulle te bly. En toe hy met hulle aan tafel was, neem hy die brood en dank, en hy breek dit, en hy gee aan hulle. Toe is hulle oog geopen, en hulle het hom herken, en hy het uit hulle gesig verdwyn. En hulle het vir mekaar gesê, was ons hart in die brandend in ons, toe hy met ons op die pad gepraat het, en vir ons die skrifte uitgeleid het nie. Toe staan hulle in die selfde uur op, en gaan na Jerusalem terug, en vind die elf en die wat saam met hulle by mekaar was, en sê, die Here het waarlik opgestaan, en het aan Simon verskyn. Toe vertel hulle wat op die pad gebeur het, en hoe hy aan hulle bekend geword het by die breking van die brood. En terwyl hulle hier oor praat, staan Jesus self in hulle midde, en sê vir hulle, vrede vir julle. Nou imagine jou, ek wil nou een story maak, ek sê nie, dit is so nie, maar dit, kom ons sê, dis hier, manne, hulle is nie baie oud nie. Hierdie gebeur gesien in Jerusalem, dit was vir hulle geweldige skok, want hulle hoop was dat hierdie Messias vir hulle sal kom en vir hulle een verlossing sal bring van die Romeine af. Maar kom ek vat dit een bykie nader, julle weet ek kan nie van politiek nie, maar ek gaan dit een bykie
in politiek verander sodat jy dit nou kan verstaan. Gister was die inhuldiging. Wie van julle het dit gekyk? Van die president van Suid-Afrika, Cyril Ramaphosa. Nee, imagine jou. Ek gaan dit nou in twee stories vertel van beide kante. Twee oukies is daarso van Soweto by die inhuldiging. Hulle beleef het die hele inhuldiging story van Cyril Ramaphosa. Maar hulle hoop eintlik was dat Malema die president sou geword het sodat hy hulle sou kan bevry van die apartheid regering af met al hierdie dinge. Maar na die hele story is hulle hard ongelukkig en hulle is op pad terug in 'n taxi. So weet u toe. Terwyl hulle besig is om in die taxi te ry, was hulle harte seer vir rede omdat Malema die bevryder nie vir hulle die president is nie. Dit is die een story. Kom ons vat die ander story van die ander kant af. Twee broertjies van Bloemfontein het met die Interkaap na die inhuldiging toe gegaan. Met die hoop en hulle stem vir die Vryheidsfront. Met die hoop dat die kleinseun van, het julle geweet, die kleinseun van Dr. Verwoerd, Dr. Boshoff is nou in die parlement. Hulle het gehoop dat hy die president sal word. So hulle het nou van die Bloemfontein met die Interkaap Pretoria toe gekom en nou gaan hulle weer terug met die Interkaap en terwyl hulle met die Interkaap teruggaan is hulle hard te seer. Maar in al twee gevalle kom daar iemand in die taxi en praat met hulle en sê, maar kan julle nie 'n groot prentjie sien? Het gaan nie oor die seer van die heidaglik wat jy nou doen. Selle met die Interkaap, daar kom toe iemand en sit langs die twee oukies op die bus en sê vir hulle, maar luister, sien julle nie die groot prentjie nie? Kom julle iets agter wat ek probeer vir julle sê? Baie keer kom en God het hun droom. Kom ek vereenvoudig dit. God het hun droom vir hierdie wêreld. Sy plan was van die begin af en as jy daar agter gekom het met die volk wat uit Egipte uitgelei het met dit wat gebeur het al hierdie gebeur vanuit die Ou Testament, selfs tot in die Nuwe Testament, was daar 'n droom. En die droom gaan oor Jesus Christus. Maar die droom het nog nie opgehou nie. Dit gaan nog steeds oor Jesus Christus. Maar nou as jy nou agtergekom het, die probleem met ons met drome is, ons wil drome van God af hê, en ons bid dat die Here vir ons 'n droom sal gee, 'n visie sal gee. Maar baie keer is hierdie drome en visies nie God se nie, maar myne. My het 'n geestelike baadjie op, o, natuurlik. Kom ons vat dit na twee kante toe. Die Here het vir my gesê, ek sal ingaan daar na die woestyn toe, maar ek sal kry wat ek wil hê. Nie wat God wil hê nie. Kom ons vat dit bietjie meer geestelik na my geval toe. God het met my gepraat gemeente dat ons 'n gemeente moet bou. Met 1000 sitplekke sodat jy kan gemaklik sit met ek kom sin. Is dit God se plan of is dit die mens se plan? Natuurlik wil ons kerke en natuurlik kan daar kerke wees. Maar kom met die regte storie. Mense, kan julle saam met my in beleid dat ons 'n kerk gebou kan hê, is dit God se plan? Dit is nie God se plan nie. Wat is God se plan? God se plan sal altyd neerkom op die een plan. God se plan sal altyd neerkom op die een ding. Jesus Christus, die uitbreiding van God se koninkryk. En dis hoekom hierdie mense so seer en gehad het, want hulle het gedink dat hierdie Messias vir hulle sal kom en vir hulle sal verlos, vir hulle lewens gaan vergemaklik. Ons is so spyt dat hierdie president in bevind is, want hy gaan nie vir ons
die lewe gemaklik maak nie. Waar pas God se droom aan nou in? Vergeet van dit. God kom altyd eerste. So, daai droom wat jy dalk besig is om aan die gang te hou, is dit God se droom of is dit 'n droom wat jy baie hard moet aanwerk, wat jy dink van God af is, maar dit gaan eintlik net oor jou. Dit gaan eintlik net oor dat jy gemaklik kan wees. Daarom het ek gesê, al het jy afgetree, God se droom vir jou lewe, want daai droom wat hy vir jou gee, daai plan wat hy vir jou gee, sal altyd inskakel by die groter plan van wat hy al reeds begin het. Daarom, al is jy afgetree, kan die droom van God in jou lewe nie tot einde kom voordat jy sterf nie. Drome van God eindig nie op binne jou pensioen gaan nie. Daarom, waarmee is ek besig? Is ek soos die Emmaus gang is, teleeggestel? Omdat dinge nie uitwerk dat ek my rooi Ferrari kon kry soos wat ek het wou gehad het nie. Maar dat eindelijk God vir my 'n fiets wil gegee het, so dat sy koninkryk uitgebruik kan word. Waar is my? Dis harde woord. Want ek wil graag 'n rooi Ferrari nie. Maar as dit nie God se plan is nie, as dit is dat hy vir my 'n fiets gee, so dat ek mense kan bereik, so dat ek mense kan beïnvloed, as jy bereik. Maar wat gebeur met die Emmaus gang? En ek wil my verstout om te sê, die rede hoekom hulle ook toe was, is omdat hulle nie God se plan gesien het nie. Hulle was vasgenaal in hulle eie plan. Hierdie Messias was nie die Messias wat die wêreld sal kom red nie. Hierdie Messias moet hulle net van die tydelike van die regering red. Was hulle bang vir hierdie mense? Nee, hulle was nie bang nie. Hulle vrees was nie dat hulle gewees is, sou ook gekruisig word nie, maar hulle vrees was dat hulle hoop, hulle het 'n hoop opgesit op iets wat hulle nie verstaan het nie. En hierdie hoop het op uit niks uitgekom nie, want die hoop was nie op die regte plek gesetel nie. So hierdie, omdat dit nie die regte hoop was nie, het hierdie hoop omgesit in wanhoop. En hoe baie mense leef in wanhoopige situasies. Ons sit hierdie braaf gesig voor, en ons dink ons gaan hier vorentoe gaan, maar ons is eintlik wanhoopig, want ons hoop is nie op die regte plek nie. Dus kom ek net te veel gevra, jy het gesê, ek vertrou, vertrou jy, genuine, vertrou jy. Maar hier is een baie belangrike ding, het ek nog een saam vir iemand ook gesê. Wanneer God die droom in jou leven implementeer, los dit jou nie. Nooit nie. Roeping, los jou nooit nie. Want het jy opgelet, terwyl hulle gestap het, hulle was te leer gesal, hulle was seer gemaakt, maar hulle kon nie op een paard nie. Wat hulle daar geweet, het die droom, is Godse plan, het hy werkelijk opgestaan. Hy het ook werkelijk opgestaan. Daar is daar werkelijk lewe in hierdie story. En God wil vir my en vir jou nooi, daar sit jy hier so, en jou droom is in flarde, is dood, maar jou droom kan weer opstaan, want waar God by betrokke is, is daar lewe. Is daar hoop. As jy vandag hier sit in wanhoop, is daar hoop vir jou, want God is daar in betrokke. Mits, hoor nou mooi, dit sy plan is. En dit help jy, ek sê, Heer, ek het hier plan, maar ek het my eie plan gemaakt, maar ek wil God dwing om by hierdie plan in te pas nie. Want dis wat hierdie ouens wil gedoen het. Hulle wil God,
gehaat het om hier te bly, om heel myne by te kom, wat vir hulle so verdoord het. En God het dit nie gedoen nie. Want Godse plan was nie vir myne nie, Godse plan was die wêreld. En ons moet dit kan sien, dat Godse plan is altyd groter as my idees en my plan. Ek wil iets vir lees. Nou denk nou hier aan, dat met die verstaan van Jesus, wanneer ons in sekere situaties die minste verstaan, is dit baie keer wanneer ons in die moeilikste situaties is, waar ons die minste moet kan vertrou, is dit juist dat waar ons die minste kan vertrou, die minste verstaan, die meeste vertrou. En God nooi ons uit om soos hier die maaiers gang het, want jy sien, die dorpie van die maaiers is soos ons huidige wêreld van wanhoopige. Is in hierdie situasie waarin ons onsself bevind van 'n estetiese, romantiese, emosioneel, godsdienstige situasie wat deur die mens geskep is, die idyllische prentjie. Ons wil graag die idyllische prentjie hê van wat in ons lewens gebeur. Die romantiek. Ons hou, en eintlik my vrou, so baie van romantiese prente, want dit is hierdie prent wat altyd goed eindig met 'n meisie en 'n ouetjie wat mekaar soen op die einde. En ons wil ons lewens so hê. Het werk nie altyd so nie. Selfs Jesus moes aan die kruis sterf, sodat die ultimate droom van God kon plaasvind. En die probleem met dit is, ons bevind ons in 'n Emmaüs dorp met hierdie soort van goed. Maar te midde daarvan, het hulle gedink, hulle hele wêreld is besig om in mekaar te storm, was Jesus in hulle midde. Al kon hulle hom nie dadelik herken, was hy daar. En die laaste tekstvers wat my getref het, ek weet nie of jy dit gelees het, terwyl hulle nog met mekaar praat, is Jesus in hulle midde en hy sê vir hulle vrede vir julle. In ons wanhoopige situasie van dome, is kom Jesus en hy bring die vrede in ons lewe. In ons chaos, wat baie keer is ons dome chaoties. Ons planne chaoties. Maar Jesus kom en bring vrede en harmonie in sulke situasies. My uitnodiging aan jou vandag is, wat is jou plan? Wat is jou doel? Dalk moet jy dit vervang met, wat is Godse doel? Vir my lewe. Wat is Godse plan? Vir my lewe. Hoe gaan dit my verander in die stolk van die maai? Hoe gaan my lewe uitspeel in die majestoot? Kan ek Jesus sien saam met my aan die tafel in die majestoot? Breek uit die brood saam met my. Betekenis, hy is in die lewe saam met my. Hy breek het saam met my in die majestoot. Of het jy al so toe geraak, jou oor, jou hele lewe so toe geraak, dat jy soos 'n robot is en niks meer raak sien, niks meer voel nie.
ons die waarlike Messias nodig om in ons midde ons oë oop te maak. My gebed vandag aan jou is dat God se droom, maak nie saak hoe oud jy is, maak nie saak hoe jonk jy is, God se droom werklik sal leef in jou lewe. Dat is die beste plek om te wees in jou lewe. Die gelukkigste plek om te wees is om in God se droom te wees. Beteken nie dat alles nou net goed gaan met jou, en ek is nie 'n prosperity preacher nie. Dis nie wat ek sê nie. Beteken, daar waar God jou wil hê, al is dit in 'n tong, hoekom dink jy hoekom het Paulus hulle gesing? Dink jy hulle het gesing want hulle mal was? Nee, hulle was nie mal nie. Hulle het in 'n tong gesing, hy en Silas, omdat hulle gelukkig was, want dit was die plek waar God hulle wou gehad het. Eina, wat ga jy doen as jy in 'n tong sit? Ja die regering, ja die het, ja die Heer het my nog vir. Kijk nou net. Kom maar, wat is eerlijk. En die manne sê, ek bedoel, hulle het nie tonke gesê soos wat hier vandag so tonke wat hulle het, ons op tyd kry en van hulle DSTV en al die goed het. Die tonke was in gate gewees, stink, vuil, daar was die toilet gewewe nie. Kijk die puntie, dit is donker, dit is onaangenaam. En hulle sê, loof die Heere, o my siel, bring eer aan hom, en hy is goed. Kom maar, sê jy nie dink hulle is mal nie. Hulle het gedoen, want hulle het geweet, hulle is in God se toekoms. En dat Jesus in hulle midde is. Kan ons ons houdings in ons lewens so verander, maar God se drome in ons lewens so verander, leef, dat maak nie saak wat se omstandighede ons sit nie. Ons sal gelukkig wees, ons sal vergenoeg wees, want ons is in God. Here, baie dankie, bedrome in ons lewens, dat jy elke van ons droom gegee het, wat by jy groot droom inpas. Bid ek jy, dat ons drome net weer lewendig sal word in ons lewens, en dat ons dit so voluit sal leef. Vorentoe sal gaan, ter midde van die mooie dorpe in ons lewens, midde van omstandighede, ter midde van al hierdie goed wat ons beïnvloed, ter midde van wanhoop, jy, dat jy vir ons hoop sal bring, vrede sal bring, harmonie sal bring. Bid ek vir elkeen, Heer, dat jy ons sal op jy pad sal vind, as jy droom sal leef, tot die dag, wat ons tot sien sê vir hierdie wereld. En ek dank jy daarvoor.